Goeiemôre julle, baie welkom. Ek hoop julle het 'n lekker week gehad. Dat julle uitgerus is en julle vars en fris is vir die diens hier vanoggend wat Dominee Gawie vir ons gaan bring. Aan al die kuiermense ook, baie welkom. Dis goed om ekstra gesiggies te sien en die van julle wat nog nie dit gedoen het nie, die besoekersboekie voor invul met julle details, dan kan julle ook so 'n nuusbrief kry met meer inligting rakende dit wat ons doen in die gemeenskap en in ons verskillende bedieningspunte. Ook dan op die tafel is daar die challenge graantjie. Neem graag een of meer en dan deel dit ook so uit. Dit is 'n interessante graantjie om te lees van Christen perspektiewe af, ook met getuienisse en dankseggings. Dan het ons vanoggend 'n verjaarsdagmaat. Ek sien hy's hier nie. Hannes verjaar vandag. Baie geluk aan Hannes. Ek hoop hy word lekker bederf. Onder sake van voorbereiding vra ons dat julle sal aanhou bid vir ons gemeentelede wat sukkel, wat siek is en nog tuisversorging kry ook. En dan ook as julle enige hartsake het om te bespreek met Dominee Gawie of Dominee Pieter, hulle deure staan oop, gesels gerus met hulle dat hulle tydjie kan maak. Ons vra ook dan dat julle ons sendingsaksies, ons uitreiksaksies sal in julle gebede opdra. Ons dink aan die Bali uitreik wat die 17de tot die 25ste Mei gaan gebeur. Ons vra dat julle ons sal asseblief in julle gebede opdra, dat die Here ons sal seën, dat ons waarlik 'n verskil sal maak daar in Bali. Ons dink ook aan Pastor Nala daar met sy bediening in Bali. Veritas College wat baie belangrike werk doen in die opleiding, met die Bybelopleiding, dink aan hulle ook. En dan Dr. Anton Bekes daar in Griekeland. Dan 'n paar belangrike datums vir julle om te onthou. Ons het die 30ste Maart, net voor die diens, sal ons 'n kort vergadering hê, gemeentevergadering hê. Daar sal meer details uitgestuur word rakende dit en net die geregistreerde lidmate sal kan stem in hierdie om hierdie planne te bevestig. So net herinnering daarvan. Dan het ons die 5de April is daar weer die kaartjie maak aksie. Die 12de April, die van julle, die pak jong mense vir die fliek The Chosen, julle kan met Francine praat, daar is nog plekke beskikbaar Francine, so as julle asseblief daar kan praat met haar ook. Dan het ons die 13de April die Paas sangdiens en Palm Sondag. Vandag is Dominee Pieter in Geraldton en dan die 30ste Maart is daar Hayden bediening saam met Dominee Gawie en ook Kalgoorlie. Die gemeenteaksies, ons het nog steeds die kategese wat na die afloop van die diens gaan gebeur, so onthou net al die kindertjies om dan uit te gaan saam met Wynand en Tannie Nicolien na die afloop van die erediens. Die jeugbelydensklas is ook nog aan die gang onder leiding van Dominee Pieter. En onthou net, Jan het dit voorheen genoem ook, die kategese registrasie is nog steeds oop. As julle daar kindertjies is wat nog wil deel wees aan 'n groep, ons kyk vir 'n kleiner groepie ook, die 4 jaar en kleiner groepie. Julle kan asseblief met Dominee Pieter of myself en Jan ook praat, dan kan ons julle daar help. Daar is verskeie aanlyn Bybelstudies vir die jong mense en vir die senior groepe ook. En ja, dit is alles in die nuusbrief gevang, so as julle belangstel, sit net julle details op die besoekersboek en julle kan dit ook kry. Dominee Gawie, dankie. Dankie, Hendrik. Van my kant af ook baie welkom aan almal van julle. Ons het gekom om die Here te aanbid, ons het gekom om sy woord te luister. En daarom vra ek, kom ons raak stil, stel jouself reg in om die boodskap van die Here te hoor. Vra dat hy ook met jou sal praat vanmôre. 'n Paar oomblikke van stilte en dan gaan ek begin. Drie enige God, Vader, Seun, Heilige Gees. Here, U maak self U kerk bymekaar, U roep mense. En na aanleiding van die Handelinge gemeente in die begin, wil ons ook na U toe kom en sê, Here, ons is U gemeente.
In U is ons almal een, en ons is gedring deur U liefde, en daarom het ons alle mense lief. Ons vind ons vreugde daarin om gereeld saam U te aanbid, getrou vir mekaar om te gee, en in eenheid vir U te lewe. Here, verheerlik U self dan in deur ons, sodat verlorenes gered kan word, gebrokenes heel kan word, en mense kan bereik word met U evangelie deur ons. Amen. Here, groet as hy sê genade vir julle, vrede van God die Vader en Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons loof die Here, 2 liedere. Eerste een, want so lief het God die wêreld gehad, dis die teks wat Dominee Pieter verskillende maniere vir ons uitgelê het die afgelope 4 kere wat hy diens gehou het, die sirkel van genade, God se liefde wat hy aan ons wys. Die wêreld is ons, en deur te glo in hom kry ons dan die ewige lewe. Dis 'n loflied, en daarna ook nog 'n lied, kom ons staan en dan sing ons dit saam. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom in al jou weë, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, ken hom in al jou weë, dan sal hy jou baie gelyk maak, gelyk maak, gelyk maak. Ken hom in al jou weë. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus. Kom bring die lof en dank aan hom. Want hy's die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied uit jou hart. Laat jou lewe onbesin. Want hy's die koning, hy's die Here. Sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir hom. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus. Kom bring die lof en dank aan hom. Want hy's die koning wat weer kom. Kom sing 'n nuwe lied in jou hart. Laat jou lewe onbesin. Want hy's die koning, hy's die Here. Sing 'n nuwe lied vir hom. Dankie, sit nou. Kom ons hoor wat sê die Here vir ons vanmôre in Romeine 13. Ons praat altyd van die wet van die Here. Hier is 'n aspek daarvan wat Paulus vir ons baie mooi uiteensit. Kom ons kyk wat sê hy. Hy sê julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar
lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. So, die wet van God, die hele woord van God kan ons saamvat met een woordjie, en dis liefde. Liefde. En ons is Eksodus 20 dit vir ons so mooi uitspel. Eerstens liefde vir God. En Matteus 22 waar Jesus dit ook saamgevat het, die hele 10 gebooie. God met jou hele hart, met jou hele siel en hele verstand lief hê. Weet julle hoe is dit? Dis net as jy God se liefde self ervaar, dat jy ook vir God so kan lief hê. Maar dan moet dit ook horisontaal uitsprei. Liefde teenoor jou medemens. En dit is wat hierdie gedeelte so duidelik sê. Het ons daai liefde? Het ons dit gereeld vir ander mense ook? Sien ons hulle met die oë soos God hulle sien, soos hy hulle lief het? En toon ons ook die liefde teenoor mense? Is God se liefde 'n werklikheid binne in ons? Dit is so goed om gereeld maar daaraan herinner te word. Kom ons bid en vra dat die Here vir ons hierdie liefde sal gee. Hemelse Vader, dit is net U liefde wat liefde kan opwek binne in ons, uit onsself uit. Here, is ons meer geneig om fout te vind, om al die lelike dinge raak te sien in mense. En Here, ook vir U maar op 'n afstand te beleef. Maar dankie dat U nie ver is nie. Dankie dat U by ons is. Dankie dat U in die Heilige Gees, deur die Heilige Gees in ons is. En dankie Jesus dat U U lewe vir ons gegee het, juis uit liefde. Help dan vir ons om hierdie liefde nie net te ervaar nie, maar dit ook uit te leef. Elke dag en elke ding wat ons doen, dat ons gedryf sal wees, dat U liefde deur ons sigbaar sal word. Here, dat ons so vir U sal verheerlik in ons lewens. Kom vanmôre ook dan en praat maar net deur die woord opnuut, maak vir ons opnuut bewus van die grootheid van die kruis, van dit wat U gedoen het aan die kruis vir ons, Here. En dat dit ons sal aanraak en ook opnuut weer bemoedig, versterk in ons geloof. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Skrifgedeelte wat ons saam gaan lees, 1 Korintiërs 1 vanaf vers 18 tot 31. Julle weet die kerklike jaar is dit mos nou lydenstyd, die 7 weke voordat ons Paasfees herdenk met Goeie Vrydag en Opstandingssondag. Engelse praat van Lent, nee, ek dink julle het ook al gehoor daarvan. Maar dis die tyd waar ons stil staan by die kruis. Wat beteken die kruis? Wat is die pad wat Jesus gestap het? Hoekom moes hy ly? En dan op die Goeie Vrydag daai hoogste prys betaal vir ons sondes. Kom ons lees wat sê Paulus vir ons hier in 1 Korintiërs vanaf hoofstuk 1. Hy sê die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan tog geskrywe, die wysheid van die wyses sal ek vernietig. Paulus verwys na Jeremia waar dit staan, die wysheid van die wyses sal ek vernietig, en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde, waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God en sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking, wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo.
Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes of baie mense van aansien onder julle nie. En tog, wat vir die wêreld onsien is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak. Voor die wêreld het geen mens dus iets om te roem nie. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. En daarom soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Sover, diep gedeelte, baie besondere gedeelte. Goed, net so 'n bietjie agtergrond as Paulus nou aan die Korintiërs skryf. Korinthe was 'n belangrike stad, nog steeds in Griekeland, en tussen die noordelike en die suidelike deel op daardie skiereiland, en 2 hawens, baie welvarende stad, handelsroete wat daar deurgegaan het, geleerde mense wat daar gebly het, wysheid waarvan Paulus praat, waarvan baie die met wysheid goed wil uitredeneer. Paulus het vir 18 maande gewerk in hierdie stad. As jy Handelinge 18 gaan lees, dan kan jy alles lees wat hy daar in Korinthe gedoen het in Grieke, en hoe hy gemeente begin het daar. En nou antwoord hy aan hierdie gemeente, en hy skryf vir hulle, en dan veral noem hy die woordjie Chloe. Is 'n reaksie op 'n verslag van Chloe wat hy ontvang het. Nou, ons weet nie wie Chloe was nie, maar sy moes een of ander leier in die gemeente gewees het, almal weet van haar. En sy het 'n klompie dinge vir Paulus genoem, wat hy dan nou aanspreek in hierdie brief, en vir hierdie gemeente nou leiding gee, wat verwag God van hulle. Een van die dinge is die hele kwessie rondom die kruis, vra. Hulle het die kruis en die kruisgebeure het 'n probleem vir baie mense gewees. Ons gaan nou kyk, dit was 'n struikelblok vir mense. Ons het gelees daar, vir die Jode was dit onsin. Ons gaan kyk daarna, wat beteken dit? Dit is 'n simbool van swakheid vir die Jode gewees. Vir die Grieke was dit bloot net dom. Wyse mense, laat nie vir jouself aan 'n kruis ophang nie. Kom ons kyk wat staan daar. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan tog geskrywe, die wysheid van die wyses sal ek vernietig, en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Ek het net nou genoem, dis 'n aanhaling uit Jeremia uit. Kyk wat het Jeremia geskryf, Jeremia 29 vers 14. Wat Paulus dan aanhaal, hy sê, waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar is die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Wysheid teenoor onsin. Nie een van die twee kan regtig insien wat die betekenis van die kruis is nie. Ek het een keer iemand gehoor sê, toe hulle vir hom sê, maar wil jy nie Jesus Christus aanvaar as jou verlosser nie? So ou wat maar 'n rowwe lewe gehad het. Toe antwoord hy hierdie vraag in Engels, hy sê, no, hy sê nee, Jesus throws everything from balance. Jesus gooi alles van
balans af. Dinge balanseer nie, jy word van balans afgestamp. Nou wat hy ook al daarmee bedoel het, kan mens verskillend interpreteer, maar die feit is, as Jezus in 'n mens se lewe kom, dan wat jy gedink het, wat gebalanseer het, kom Jezus, en die waardes van die wêreld wat jy aangehang het, verander hy. Ja, hy gooi dit van balans af. So dit is 'n positiewe van balans afgooi wat Jezus in mense se lewens doen. Maar baie mense verstaan dit nie. En as ons nou, ek dink Paulus sou saamstem met hierdie persoon, as ons kyk na sy redenering wat hy hier sou doen, die waardes van die wêreld word van balans afgegooi as Jesus Christus in 'n mens se lewe kom, nee. Kyk wat sê hy, sê die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. En ons gaan dit eers regtig verstaan as ons die aakligheid van die kruis verstaan. Die aakligheid. Ek het nou al predikers gehoor preek oor in grafiese terme, detail verduidelik oor hoe aaklig dit was om gekruisig te word. Wat alles met jou gebeur daar aan die kruis. Maar ek wil nie daarop ingaan nie. Ons weet almal dis 'n wrede dood. Maar die ergste van alles is, as jy in die kruis gehang het en Jesus, soos hy dit gebeur het, dan het hy daar die helse smarte beleef om te uit te roep, my God, waarom het U my verlaat, om van God verlate te wees. En dat hy ter helle neergedaal het, dis die volgende stap om ons straf te dra, wat ons moet kry as ons eendag sterf sonder Jesus Christus. Dis die aakligheid van die kruis. En as jy dit besef, dan kan jy ook weer verstaan hoe die aakligheid van die kruis vir my en vir jou nuwe lewe gebring het. Dat dit die balans in ons lewe verander het. Christus se kant toe. En dat hy dan die krag word. En daarom sê Paulus hierso, hy sê die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot, vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Die woordjies wat daar gebruik word vir onsin, is die woordjie skandalon in Grieks. Nou skandalon bring tog iets by ons ook Afrikaans betekenis van 'n skande, dis iets afstootliks, iets wat gebeur het. En die woordjie wat hy sê vir die Grieke wat sê dis dwaasheid, is die woordjie moron in Grieks. Wat sê dit vir julle? Wie is 'n moroon? Dis 'n dwaas, vir hulle is dit dwaasheid. Nou, hoekom was dit vir die Jode 'n skande dat Jesus aan die kruis moes gesterf het? Ken julle die gedeelte in Deuteronomium 21 vers 22 wat staan daar? Die Jode het dit goed geken. Daar staan, wanneer iemand tereggestel word vir 'n oortreding wat die doodstraf verdien en jy hang hom aan 'n paal op, mag sy lijk nie die nag daaraan bly hang nie. Jy moet hom dieselfde dag nog begrawe, want wie opgehang is, word deur God vervloek. Die Jode kon nie dit aanvaar, dat hulle Messias, hulle verlosser, dat hy vervloek kon word nie. Daarom was dit vir hulle dit nie verstaan nie, die hele kruis gebeure nie. Maar kyk, die Grieke, hulle het weer gesê, dis onsin, dis nonsens, dis dom, dis 'n moroon, as jy dit sou doen, want hulle sê, hoe kan 'n God aan 'n kruis gaan hang, magteloos, in pyn? Dis nie 'n God vir hulle nie, en daarom wou hulle hom nie erken as God nie. En dit is nou maar hoe die mense daaroor geredeneer het, maar nou, ek dink nie hulle is alleen nie. Gebeur dit nie vandag nog steeds, dat mense dit nie verstaan nie? Dat mense sê, dis onsin. Het iemand nu al vir jou hier in Australië gesê, maar hoor die Bybel is maar net 'n klomp fairy tales nie. Dis storieetjies, veeverhale, dis onsin, glo julle regtig dit?
Glo julle die kruis, dat Jesus gesterf het aan die kruis, regtig, watter sin maak dit? Dis 'n klomp snert, wat baie mense vir 'n mens sê. Nou, kom ons kyk weer wat sê die Bybel. Die kruis het die bron van lewe geword vir ons wat glo. Kyk wat sê hy, maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, maak nie saak wie hy is nie, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is groter krag as die krag van mense. En Paulus onderstreep dit, en ek het Paulus se gedagtegang probeer saamvat met hierdie sinnetjie, hierdie paragraafie. Paulus onderstreep iets wat baie belangrik is hier. Hy sê vir ons redding berus nie op gevoelens nie. Dit berus nie eintlik eens op ons keuses nie, maar op die daad van God wat hy deur Jesus op Golgotha aan die kruis gedoen het. Dit is die krag van God wat ons red. Gaan nie oor 'n gevoel dat ek 'n gevoel moet hê ek is gered nie. Dat ek dit moet weet, ja. En dit is op grond van wat aan die kruis gebeur het, dat Jesus dit gedoen het. So my sekerheid van my geloof berus nie op 'n gevoel nie. Dit berus nie eers op 'n besluit wat ek geneem het om Jesus as my verlosser aan te neem nie, maar dit berus op dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. Hy het daar vir my sondes gesterf. En sy liefde is so groot dat hy na elke mens toe kom en sê, glo my, en jy kry ook die ewige lewe. Dit is wat hy vir ons wil gee. So, as Jesus die krag van God is, wat beteken dit? Die kruis word die krag van God. Nou, ek het amper gedink om dit te vergelyk met Eskom in Suid-Afrika, maar ek is bevrees, as ek vir julle sê vanmôre, dis 'n kragbron wat nooit beerkrag sal hê nie, wat 24/7 vir jou krag voorsien, en dis ongelukkig nie wat Eskom altyd doen nie, maar is 'n kragbron wat beskikbaar is 24 uur van elke week, wat ek en jy het, omdat Christus daai kragbron is, en dat deur die kruis hy dit moontlik gemaak het vir ons. Daarom sê Efesiërs vir ons, dat dieselfde opstandingskrag, waarmee Christus uit die dood uit opgewek is vir ons beskikbaar. Daai krag waaruit ons lewe dan elke dag. So, 'n ander vertaling, ek weet nie of julle al weet van hierdie Engelse vertaling, The Word on the Street. Dis 'n Engelse vertaling wat baie meer radikaal 'n ding deurgee, maar wat die kern nog steeds het. Kom ons kyk wat sê hulle. Hy sê hierdie vertaling, Jews are into the supernatural. Greeks are big on philosophy, die wysheid, nee. All I talk about is the execution of the liberator. Liberator is wat hy vir Jesus noem. Which strips up most Jews and makes most Greeks go, what? But if God's picked you, Jewish or Greek, labels don't matter. You're in, and the liberator is God's power and God's wisdom in person. Dis wat gebeur met ons. So, die kruis is vir ons die brug na 'n nuwe lewe. Ek weet nie of julle al prentjies gesien het nie. Baie keer as mens hierdie verlossingsboodskap vir kinders verduidelik, dan sien mens die prentjie van 'n diep kloof. En iemand wat aan die een kant staan, maar hierdie diep kloof, dan sien jy nog vlamme daar uitkom, dit stel die hel voor. Maar aan die ander kant van die kloof staan God met sy arms uitgestrek na jou. Toe, maar hoe gaan jy hierdie kloof oorbrug? En dan kom die kruis. En dan is mens die storie nou reg vertel en jy gebruik ook voorwerpe, 'n kruis letterlik, dan lê jy hom oor hierdie diep kloof en hy word 'n brug
Die brug waarmee jy kan oorstap van hierdie een kant van verlorendheid na die ander kant toe, waar God vir jou met oop arms staan en wag en jy die ewige lewe kry. So die kruis word hierdie brug wat vir ons dan nuwe lewe gee. Kyk weer wat sê Korintiërs, die gedeelte wat ons gelees het. Tog wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak. In die oë van God is ons nie meer sonder aansien en sonder betekenis nie. Weet, almal van ons is mos maar sondaars, ons word in sonde gebore, né? Dit staan in die Bybel. Romeine 12 sê vir ons so duidelik dat soos deur een mens sonde in die wêreld ingekom het, so het alle mense deel geword van sonde. En die een mens is nou Adam. Maar dan staan daar ook, maar net soos die een mens sonde in die wêreld gekom het, so is daar ook deur een mens, Jesus Christus, verlossing gebring vir hierdie sonde. En in Romeine 3 vers 23 staan dat ons almal het sonde. Dit is almal het gesondig en ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En dan Romeine 6 vers 23 sê, maar as jy sonde het, die loon van die sonde is die dood. Maar die ewige lewe, die genadegawe in Jesus Christus is die ewige lewe. Dis hierdie twee, dis so duidelik, dis wat gebeur het aan die kruis om vir ons dit moontlik gemaak het, dat ons 'n nuwe lewe in Jesus Christus kan hê. So die evangelie van Jesus verander alles in 'n mens se lewe. Hy gooi dit van balans af, waar dit verkeerde balans was eers, en na 'n regte balans toe. En hy doen dit vandag nog. 1 Korintiërs 15 vers 5 vers 17 sê, iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. God maak ons nuut. Ek weet nie of jy dit altyd beleef nie, maar as jy bewus was van die ou lewe, en waar 'n mens meer werk in sendingssituasies, beleef ons dit soveel keer, dat iemand radikaal tot bekering kom, en daai ou mens afsterwe, en 'n nuwe mens word in Christus Jesus. Maar dit hoef nie net daar in die sendingveld te gebeur nie. Ons wat groot geword het, en die meeste van ons glo ek, het in 'n Christenhuis sekerlik groot geword, en wat gehoor het van Jesus Christus baie jare in ons lewe. Ook die oomblik as jy daai sekerheid het, dat jy weet dat Jesus vir my gesterf, ek aanvaar dit in geloof, en dis genade om dit te kan aanvaar, slegs genade van God, dan word jy ook 'n nuwe mens in Christus Jesus. En dit moet wys in ons lewens, hoor, dit is so wel baie belangrik. Dan word ons waardevol in God se oë. Dan is ek nie maar net daai sondaar nie, maar ek word belangrik. En dit is ook die oog waarmee ons na mense moet kyk. En ek moet erken, baie keer as ek na mense kyk, dan sien ek ook maar meer die lelike dinge raak. Maar as ek na hulle kyk met die oë van Jesus, dan sien ek hoe Jesus hulle sien. En dis wat ek net nou bedoel het, ook toe ons gepraat het oor die liefde, dat ons ons naaste moet lief hê, soos Jesus, soos God hulle lief het. En dat ons hulle sal sien met die oë wat Jesus hulle het, en dat ons hierdie liefde gaan uitleef, teenoor wie ook al ons dalk minder aangetrek voel na sulke mense toe. Mense het waarde omdat God hulle uitgekies het en vir hulle nuwe waarde gee. Nou hoe impakteer hierdie werklikheid van die kruis ons lewens? Watter impak maak dit in ons lewens? Wat sê dit vir ons vanmôre? En dit kry ek hier in vers 30. Waar Paulus sê, aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Daai afstand is weg.
Hy het versoening kom bring tussen ons en God, nee. En hierdie sonde wat tussen ons en God staan, dat hy kom wegneem. Ons is verenig met hom. Maar dan, hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom. Hy het vir ons geword die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Nie in jouself nie. Dis wat God vir ons kon doen het. 4 woorde. Die wysheid, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Nou, ek verwys nou nog 'n ander Engelse vertaling, die Message vertaling, wat dit so vertaal, hierdie 4 woorde. Die Message vertaling sê, everything that we have, right thinking, right living, a clean slate, and a fresh start comes from God by way of Jesus Christ. So hierdie 4 woorde, wysheid, noem die Message, right thinking. Dis wat gebeur in jou lewe, dis die impak wat Jesus het. Jy begin onder sy beheer kom, beheer van die Heilige Gees, en jy begin weet wat is God se wil. Jy begin reg dink, jy het wysheid. Die tweede een, heiligheid, noem die Message vertaling, right living. Jy gaan leef heilig, jy gaan leef reg. Die vrug van die Gees begin in jou lewe uiting vind, nee. Jy gaan leef met liefde, met vrede, met geduld, al daardie dinge wat die vrug van die Gees is. Jy gaan begin leef reg. Dis die impak wat die evangelie op jou het, dit wat Jesus Christus aan die kruis vir ons kom doen het. Die derde ding, die vryspraak, noem hy 'n clean slate. Jy begin nuut. Psalm 103 sê mos, hy neem ons sonde so ver soos die ooste van die weste af, neem hy dit. In Kolossense sê Paulus vir ons, Christus het ons skuldbrief van sonde, het hy teen die kruis vasgespijker. Dis betaal, daai skuldbrief is betaal, jy het 'n clean slate, jy is vrygespreek deur Christus, as jy glo in hom, dis wat die kruis vir ons gebring het. En die laaste een, die verlossing, noem hy 'n fresh start. Jy begin net, begin in Christus. In Christus begin ons lewe dan leef, skoon. Daar is nie skuldeis meer teen jou nie, want Christus het betaal aan die kruis daarvoor. En ek sluit af met 'n storieetjie van 'n pa wat saam met sy 4-jarige seun gebly het. En die vrou, die ma van die seentjie, is skielik oorlede. En hier is hy en sy seentjie saam, en hy het 'n baie kosbare silwer sigaret aansteker by sy vrou gekry voor sy oorlede is. En dit was vir hom baie kosbaar. Ook in waarde, silwer, egte silwer sigaret aansteker. Goed, ek gaan nie in op die rokery nie, maar die feit is, dit was vir hom 'n kosbare geskenk. En toe eendag, toe hy by die huis kom, toe kry hy op hierdie sigaret aansteker 'n klomp met iets gekrap. Baie lelik, die silwerdeksel is sommer net 'n sinnelose gekrap daarop, en hy is baie kwaad, en hy roep die seentjie en sê, het jy dit gedoen? Die seentjie sê, ja pa, ek het dit gedoen. En die pa gee vir hom 'n verskriklike pak slaag. En toe eers vra die pa vir hom, nou hoekom het jy dit gedoen? Toe sê hy vir die pa, pa, ek wou hê papa moet elke dag aan my dink. Toe skryf ek daarop, liewe papa, ek is lief vir papa. Vir hom het dit nou sinnelose gekrap gelyk. Nou hierdie 4-jarige seentjie kon nog nie skryf nie, maar dit was sy liefdestaal wat hy vir sy pa wou sê, pa, dink aan my, ek is lief vir papa. Dis wat hy probeer uitbeeld het. En nou wil ek vanmôre sê, God het sy liefdestaal vir ons ook geskryf deur die seun se kruis. En as mense nie glo aan die kruis nie, dan is dit vir hulle 'n sinnelose gekrap. Dit is vir hulle onsin,
dis dwaasheid, hulle verstaan dit nie. Maar as jy in 'n verhouding met God leef, Jesus Christus as jou verlosser aanvaar het, dan sê dit vir jou, die kruis, my liewe kind, ek is lief vir jou. Dis wat God vir ons kom sê. En hy sê dit vanmôre vir elkeen van ons, ek is lief vir jou. Maak nie saak wie jy is nie, antwoord op daai liefde en gaan hê vir God net so lief en gaan hê jou medemens lief en gaan leef dan hierdie liefde uit. Dit is die evangelie van die kruis, dis die evangelie van die krag van God, wat hy tot ons beskikking stel, sodat ons oorwinning in hierdie lewe kan hê, elke dag met God se krag. Amen. Kom ons bid saam. Here onse God, dankie vir die wonder van die kruis. En U het dit moontlik gemaak. U het dit gewil. Dit was noodsaaklik. Dankie dat ons vanmôre dit weer kan besef. En maar net in stilte voor U kom staan en sprakeloos, Here, want die grootheid daarvan kan ons nie altyd besef nie. Help vir ons om die werklikheid daarvan wel te beleef. Help vir ons dat die impak daarvan in ons lewens, Here, tot sigbaar word. En dat ons U so sal lief hê, dat dit die belangrikste ding in ons lewe word. U, die belangrikste van alles. Help vir ons om elke dag op te kyk en U raak te sien, heel eerste, as die lewende God, wat 'n doel het met ons lewens, ook in daardie dag. Wil U dan vir ons so gebruik, Here, tot U eer, vorm ons, wil U vir ons toerus, om regtig, hier waar U vir ons geplaas het, in 'n land wat nie ons wortels lê nie, meeste van ons nie, Here, dat ons hier 'n roeping het, dat U vir ons hier wil gebruik. En daarom bid ons, Here, ook as ons uitgaan om die evangelie uit te leef, ook deur georganiseerde sendingaksies, dat U dit sal gebruik, dat U dit sal seën, dat U elke Sondagse diens, ook op die platteland, Here, ook daar waar Promy Pieter net nou 12 uur eers die diens in Geraldton hou, dat U dit sal gebruik om daardie mense ook opnuut weer bewus te maak van die liefde, om daar ook kerk van Jesus te gaan wees en die evangelie uit te leef. Bid vir ons Bali uitreik, Here. U weet van die geweldige nood, Hindoeïsme, Islam, wat net oorweldigend is, en dat die evangelie daar suiwer verkondig sal word. Dankie vir die kerke wat daar is. Dankie dat ons kan gaan om saam met hulle te werk. Dat ons kan hulle gaan versterk en saam met hulle uitreik na mense wat U nie ken nie, wat nie weet eers wat die gebeure van die kruis is nie. Bid vir Dr. Anton daar in Griekeland. Here, wil U vir hom gebruik. Moeilike arbeidsveld. Vanoggend weer gehoor die wysheid van die Grieke filosowe, waar Paulus daar op die Areopagus vir hulle moes sê, maar ek verkondig aan julle 'n onbekende God, die God wat die wêreld gemaak het, die God wat impak het in ons lewens, dat hulle ook dit sal verstaan, en dat slegs deur Jesus Christus ons toegang het tot die ewige lewe. Here, ons bid vir ons land, dat U ook hier duidelik U stempel sal afdruk in mense se lewens, met verkiesings wat voor lê. Here, dat U self in beheer sal wees, dat U mense sal vorm om ook U stem te hoor en te luister, en daarvolgens te regeer, vir ons wysheid om reg te kies ook. Lei maar net vir ons duidelik ook daarin, Here. Wees dan so met ook Suid-Afrika, baie van ons land van herkoms, wat daar gebeur, ons dra dit aan U op, ons mense, ons geliefdes, dat hulle veilig sal wees, dat U hulle beskerm, maar dat hulle U beleef
dat U saam met hulle is en dat hulle opkyk en al hulle krag ook by U kry. Waar ons Paasfees tegemoet gaan, gee dat dit oor die wêreld heen, Here, 'n werklikheid sal wees. Nie net 'n lang naweek nie, maar dat ons die wêreld sal besef waaroor dit regtig gaan. Nie oor paashasies en paaseiers nie, maar oor Jesus, die gekruisigde. U wat aan die kruis gesterf het. Wil U dan vir ons vorm? Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons kry geleentheid om die Here te dien met ons offergawes as ons die kollekte opneem. Kom ons bid net saam. Here onse God, ons kom gee vir U ook vanmôre hierdie offers en vra dat U dit sal gebruik vir U koninkryk. Dankie dat U vir ons gee. Dankie dat ons kan gee. Dankie dat ons met liefde kan gee. Maar ons wil bid dat die krag van die evangelie ook deur hierdie fondse dan sigbaar sal word, hier waar U vir ons geplaas het, waar U dit wil gebruik en hoe ons dit moet gebruik. Dankie dat U in beheer is van alles en ons loof U daarvoor. Amen. Ons gaan afsluit, laaste lied. Kom ons sê dit maar vir die Here, doen slegs U wil, Heer. Ons kan dit maklik praat met ons mond, maar kom ons bedoel dit ook vanmôre as ons vir hom sê hy met sy wil met ons bereik. Kom ons staan, dan sang ons. Doen slegs U wil, Heer. U wil met my die potte bake, met my die klei. Vorm my en maak my net soos U wil. Op U slegs wag ek, nederig en stil. Doen slegs U wil, Heer. U wil met my toets en deursoek my, al moet ek ly. Witter as sneeuw, Heer, was my vandag. Laag aan U voete wil ek steeds wag. Doen slegs U wil, Heer. U wil met my tot heel my lewe. U is gewy. Maak van my hart om heiland U troon, tot elkeen Christus in my sien word. Tot elkeen Christus in my sien word. Ontvang die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by julle elkeen. Amen.